Landbounuus word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Ek gesels met Tannie Sleebos en hy is die ontwikkelaar van FMD Guard. Tannie, goeiemôre, baie welkom. Môre Dawie. Verduidelik vir ons, FMD Guard. Ek weet dit het iets te doen met bek en klou, maar wat is dit? So FMD Guard is primêr ontwikkel as 'n biosekuriteits ontsmettingsmiddel om die verspreiding van FMD Guard, om die verspreiding van FMD te voorkom. Om bek en klou te voorkom. Om bek en klou wat die FMD Guard is, te voorkom. So dis die primêre gedagte daar agter. Die proses wat jy moet deurgaan is ongelukkig 'n lang proses. Jy moet eers 'n NRCS registrasie in Suid-Afrika kry en toe het ons verder gegaan om 'n British Standard European Norm sertifikaat te kry in die buiteland. En dan moet jy na ondersoekpoort toe gaan en 'n Dr. Heath kry wat jou amptelike toets teen die virus natuurlik doen. So die idee is om die verspreiding daarvan te verhoed, is dit wat dit is? Primêr om die verspreiding daarvan te verhoed. Nou die afgelope tyd sien ons oral dwars deur die land, oral rapporteer mense en sê hierso oral is hierdie uitbreek van bek en klou. Hoekom is dit so? Die uitbrake vind primêr plaas weens 'n laksheid van biosekuriteit wat nie toegepas word nie. Dit is daar's 'n Engelse woord, 'n slep vir die boere om biosekuriteit op hulle plase toe te plaas, soos dipbakke waardeur die voertuie moet ry, voetbarrens waardeur die personeel moet loop, hande wat ontsmet moet word. Ek dink daar's 'n algemene laksheid wat nie plaasvind. So is dit 'n dissiplineprobleem eintlik? Dis 'n dissiplineprobleem, ja. Nou, maar mense, hierdie FMD Guard, die idee is, en dink jy dit gaan effektief wees om die verspreiding van bek en klou te verhoed, maar nogtans moet dit tog ook met dissipline toegepas word, nie waar nie? Ja, ons was so 2 weke terug by die Nampo Alpha Skou, waar FMD Guard primêr aangewend is vir die biosekuriteit. Daar was 'n kompetisie aangebied, 'n landwyse kompetisie van skoliere. Die skoliere was onder andere almal voornemende boere en hulle het aan kompetisies deelgeneem, onder andere met diere wat hulle moes geëvalueer het. Ons het daar vir hulle primêr verduidelik hoe jy die sirkel elke keer moet sluit, waar jy uit 'n sirkel uit beweeg na 'n volgende sirkel toe, om diere te beskerm en die verspreiding. Hoe werk dit? Sit mense dit in voetbakke en so? Is dit die idee? Dit is 'n poeier wat jy met water meng, jy gooi dit in 'n voetbad of jy sit dit in 'n knapsak spuit of jy sit dit in 'n dipbak waardeur die voertuie kan ry. Sy effektiwiteit is binne sekondes en hy maak die virus dood. Tony Sleebos, ontwikkelaar van FMD Guard. Baie dankie dat jy vanoggend by ons 'n draai kom maak het, en ons weet almal dat bek en klou is 'n baie, baie groot probleem vir landbou. Dankie daarvoor.